as jy iemand is wat gereeld nuus lees en nuus kyk op TV, dan word jy dikwels blootgestel aan stories wat jou moedeloos maak. Jy hoor goed wat jou sommer net laat voel, "Ai, ek weet nie meer wat ek kan doen nie. Ek voel ook so. Ek weet nie wat ek kan doen nie. Dit voel of ek mal raak. Die goeters in my kop maak my gek." As jy ook so voel, dan is die volgende ding dalk ook waar in jou lewe, dat jy dink daar's fout met jou. Dat jy dink jy's nou besig om regtig kop te verloor. En dat jy dink, "Ek wens ek kan met iemand praat," maar jy wil ook nie want jy's te bang. Want in ons huidige samelewing is daar soveel stigmas. En een van die stigmas is dat as jy iemand sien om jou te help met staf, dan is jy 'n swakkeling. Dan sal iets fout met jou. En ek wil vandag vir jou probeer anders oortuig dat wanneer jy met iemand gaan gesels oor goeders in jou lewe, beteken dit glad nie daar's iets fout met jou nie. Ek het dit self ondervind op 'n tyd in my lewe wat die lewe maar net rof is, want onthou die lewe gebeur met ons en hy deel vir ons almal 'n paar warm klappe uit, of ek dit nou wil hê of nie. En ons koupie so lekker nie. En een van die beste dinge wat ek in my lewe gedoen het, was om met iemand te gaan gesels. Om my net weer bietjie te help om my kop skoon te kry en 'n ander perspektief op goeders te kry. So hier gaan ek nou vir jou 'n paar redes gee oor hoekom dit goed is vir ons om met iemand te gaan gesels. Partykeer soek ons sommer net na duidelikheid oor 'n paar sekere aspekte in ons lewe. Daar's net goed in jou lewe aan die gang wat vir jou deurmekaar voel en jy wil net duidelikheid daaroor kry. En ons is so betrokke by ons eie lewe dat ons nie perspektief daarop het nie. En dis baie keer net vir my nodig om met iemand buitekant my situasie te gesels sodat ek duidelikheid kan kry. Daai ou gaan nie noodwendig vir my voorsê wat om te doen en nie te doen nie, maar net die gesels help vir my om duidelikheid te kry oor 'n paar goeters in my lewe. Soms is daar staf in my lewe, goeters wat my kop besig hou en wat my kop baie deurmekaar maak, wat ek graag mee wil deel, wat ek wil uitsorteer. Soms is dit sommer net bekommernisse en vrese wat ek het, wat my kop net so besig hou dat ek net moeg bly, dat ek die energie het om iets te doen nie. En dan help dit gewoonlik vir my om net met iemand te gaan gesels om net daai staf weer reg te ruk, daai goeters wat my kop deurmekaar maak, weer in orde te kry. Soms het daar traumatiese goeters met my in my verlede gebeur en dit bly by my spook. Ons praat mos so, dit spook by my. Daai ding wat 10 jaar terug gebeur het of 15 of toe ek 'n kind was, daai ding spook by my. As daar 'n ding is wat by jou spook, is dit nodig dat jy met iemand gesels. Want dit is onnodig dat daai spook vir jou so rondjaag. In vandag se lewe is daar genoeg relevante hedendaagse goed waarmee ons sukkel en wat vir ons uitdagings is, dat dit nie nodig is dat ons nog met jaar toetse goed ook moet deel nie. Soos jy 'n spook het uit jou kinderdae of uit jou verlede wat jou nou nog rondjaag, dan is dit 'n goeie ding om met iemand te gesels daaroor. Soms het ons sommer net nodig om nie te dink, om op nuwe maniere te dink of nuwe maniere te leer hoe om te cope met sekere situasies of met moeilike situasies. Ek vra dikwels vir mense die vraag, so daai manier waarop jy probeer cope, hoe het dit gehelp of watter rol het dit gespeel om jou te bring waar jy is vandag? As dit wat jy vandag is nie vir jou die beste resultate gee nie, beteken dit dat dit dalk tyd is vir jou om nuwe maniere van cope te ondersoek, nuwe maniere te leer. Jy sal verras wees wat jy van jouself kan leer en hoeveel vaardighede jy het wat jy nie eintlik besef het nie. So met iemand te gaan gesels kan jou ook help
om sommer net een bietjie dieper te delven in jouself en achter te komen wat er maniere het jy reeds wat jy anders kan gebruiken om beter te koop, vooral in die hedendaagse situasie waarin ons ons bevind. Soms het ons net nodig om met iemand te gesels, want ons wil graag als persoon ontwikkel, ons wil graag groei. Daar is baie mense wat regtig een van die belangrike goed in hulle lewe is, dat hulle wil toch net nie stagneer nie. Hulle wil net heeltyd vooruitgang en ontwikkel en groei as mens. As jy in jou gemaakzone bly sit, gaan daar nie groei plaasvind nie. Want groei gebeur juis buitenkant jou gemaakzone. En partykeer het ons iemand nodig om ons te help om net die veiligheid van ons gemaakzone te verlaat, om te gaan explore en ons ons verras oor wat ons te doen staan. Dus soos een kind wat leer loop, as jou kind heeltyd net gaan bly kruip en nooit, jy nooit die veilige ruimte gaan skep vir daai kind om op te staan en te loop en te gaan explore nie, gaan daar nooit een behoefte wees om te loop nie. Gaan daai kind nooit ontwikkel nie. Dis dieselfde met ons. As ons bly sit waar ons sit, want is veilig en is ten minste bekend, dan het ons die vooruitsigte dat die lewe gaan ontwikkel of beter gaan word nie. En soos ek sê, partykeer het ons net iemand nodig wat ons help om net die eerste tree buite daai gemaakzone te sit. En ons sal verras wees oor die nuwe goed wat ons leer en die nuwe vaardighede wat ons ontwikkel. En in 'n tyd soos hierdie waar ons oorweldig word deur negatiewe goed, deur slegte nuus, deur onseker omstandighede, onsekerheid oor so baie goed, is dit dalk besig om jou energie te steel, jou energie te draineer. En jy dink dalk nou by jouself, Jene Lizon, jy praat van my, dit is asof jy net van my praat. Dan wil ek jou uitnooi om kontak met ons te maak en te kom gesels. Tussen myself, Fimpie en Adel sal ons graag vir julle help en sal ons graag vir julle ondersteun om net 'n bietjie orde te skep in 'n deurmekaar wêreld. So is jy dapper of is jy bang dat ons gaan dink ons fout met jou of dat iemand gaan dink ons fout met jou? 'N dapper mens is die een wat die tree gee en sê, "Sjo, ek hou so lekker nie, ek het iemand nodig." En ons gaan nie noodwendig vir jou raad gee en vir jou antwoorde gee en vir jou lysies gee van doen dit en dit en dit en dan gebeur dat en dat nie. Nee, ons gaan jou help in 'n proses. Partykeer is dit proses, partykeer is dit eenmalige gesprek wat ons nodig het om net 'n bietjie ons koppe weer in orde te kry. Ek lees iewers iets wat sê, "My eentjies is nou wel nie in 'n ry nie, maar hulle is darm in dieselfde dam." Ek dink deesdae voel baie van ons so, dat ons eentjies nie lekker in 'n ry is nie. En party van ons voel hulle is ook eers in dieselfde dam nie. So kom, kontak ons en ons help jou om jou eentjies in dieselfde dam te kry en in 'n ry te kry, sodat jy weer lewensvreugde kan ervaar, sodat jy weer moed het om die uitdagings van die lewe in die oë te kyk en aan te vat en planne te maak en suksesvol te wees. Ons nooi julle uit, kontak ons, ons is hier vir ons gemeente se mense.